Hy is weer ek hier uit Pretoria uit. Ons lekker reën gehad gisteraand. Nou is dit lekker sonskyn. Ek het julle my storie vertel. Ons het hiernatoe verhuis as gevolg van die kinders. Nou moet ek en ma op ons eie bly. Ons moet self regkom en die inkomste is nie genoeg nie. Maar gelukkig het ek my aanlyn besigheid begin. Ek maak 100% wins op my digital bemarking program wat ek doen. En ek het lekker weer geleer. Ek leer om video's te maak. Een van die dae gaan ek 'n live video maak op TikTok en ja, dit is maar net as jy wil meer weet, kom terug na my toe. Dan vertel ek weer vir al die pensionarisse, die mense wat wil nog op pensioen wil gaan, soos ek wat 60 is, was op pensioen, maar moes weer begin werk. En my droom is om eendag wil ek aftree. Ek wil die land gaan bekyk. Ek was nog nooit in Suid-Afrika op plekke gewees nie, want daar was nooit fondse nie en ek het hard gewerk, 12 uur skofte elke dag van my lewe, naweke in, vakansies in en dis ek dink is nou tyd vir my en my vrou om ons ou tyd saam te waardeer, want die kinders is klaar uit die skool uit, klaar deur die universiteit. So as jy meer wil weet, laat net 'n comment of 'n info hieronder. Help. Ek wil graag mense help. Dis waarvoor ek daar is. Ek is nie hier om goeders aan jou af te smeer of dit nie. Ek is hier om jou te help. So comment net hier onder, info onder help en dan kom na jou toe.